Jo, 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 jo. Nee man. Nee man. Nee, nee. Nee, hoor goeie. Exodus 20 vers 12. Eer jou vader en jou moeder. En dan sê Efesiërs die volgende: eer jou moeder en jou vader met 'n belofte en jou dae sal verleng word. Ek wil hê jy moet my hoor wat ek volgende gaan sê. Maak jou reg, maak jou reg, maak jou reg. Eer die wat jou gevorm het, meer as die wat jou platform gee, want jy word platform gegee omdat hulle verstaan die impak wat jy het. En ek wil hê jy moet verstaan, die Here het jou ouers gegee omdat jou ouers as die ouers wat hy wil hê moet jy eer tussen biljoene mense. Hy het jou aan hulle gegee vir 'n rede. Nou my ma is Linda Mans, is in 'n squatter camp. And I know God gave me my mommy because he's going to love me to love my mother. Hey, hey, hey. En ek claim het omdat ek verstaan dat God vat my deur dinge because you want to bring me to a place where I'm going to be able to say, "Mommy, ek weet jy bly in 'n squatter camp, maar omdat ek die Here ken, omdat ek weet wie hy is, hier is vir jou 'n huis uit die grond uit gebou." Het jy gehoor wat ek sê nie? Die Here het my pa gekies vir Raymond Steenkamp om my pa te wees. Ja, daar was tye wanneer hy nie perfek was nie. Daar was tye wanneer ons nie ooreengestem het nie, maar dis my pa. Van wie hy is en watter spore hy getrap het, is dit vir my maklik om in sekere kringe te wees van wie my pa is. Nou hier is die ding. Ek het 'n vraag vir julle wat so daddy en mommy in die kerk. Sal jou daddy en jou mommy pastoor vir jou staan en hulle eie kind afstaan? O, ek worry. Ek O. Jy gee jou laastes, want daar moet eer betoon word. Daar moet eer betoon word, Here, ek prys U. Aan die pastoor op Vadersdag, maar my eie pa, o, Here, omdat hy my seer gemaak het, kan ek tog nie vir hom sê Happy Father's Day nie, want ek haat hom. Hoe haat jy iets wat die Here jou gegee het? Ek is niks te doen met jou verskonings en jou klomp goed wat jy te sê het nie. Die Here het jou pa gekies. Jou pa gekies uit honderde miljoene, triljoene mense om jou pa te wees. As hy dan wou hê die pa is my pa was, sou hy dan so gereël het daar bo, verstaan jy? Maar hy het nie. Maar ons wil maar so voel soos ons voel. O, ek hou toch nie van Vadersdag nie, want my pa is net 'n liegbek, o, hy is net 'n die. Maar jy het dik contribution gestuur. Gister toe gooi julle weer net sulke groot, toe moet iemand weer kom preek. Toe moet iemand weer kom preek en sê, dierbares, prys die naam van die Here. Kom ons eer, kom ons eer vir papa. Kom ons eer vir daddy. Kom papa, whatever jy in jou sak het, maak jou sak leeg. Kom gooi vir die man van die Here. Jy moet nie gister ernstige note gegooi het vir pastoor. Jy is nou vrek honger, want jy bly dom. Waar is jou gees van onderskeiding? Jy moes weer gister goud en silwer gegooi het by die voete van pastoor, maar jy kan nie eens jou pa net 'n koppie koffie maak sonder om te mou nie. Weet ek, wag man, geseënde dag julle, hoor julle.